Goeiemôre. Twee van my kollegas is besig om te pak om te trek en hulle is besig om bokse bymekaar te maak en bokse te merk en toe te plak. En dit laat my toe dink, ons as mense in die moderne era met selfone en waar jy amper enige plek in die wêreld kan werk, het baie keer nie bokse nie. Ons huwelik, ons werk, ons kinders, is alles deurmekaar en ons voel soms baie deurmekaar. Maar in plaas van om buite die boks te dink, is dit soms nodig om binne die boks te dink. So daarom, kompartmentaliseer jou lewe. Hê 'n familieboks, hê 'n werkboks, hê 'n huweliksboks. En wanneer jy in daai spesifieke boks funksioneer, fokus daarop, gee al jou energie, al jou aandag en op daai manier sal dit vir jou voel of jy meer beheer het oor verskeie areas het, as wat alles net een groot gemors is en dit voel vir jou niks is onder beheer nie. So, dink bietjie binne die boks en behou so beheer van jou lewe.